Wat is 'n omkeerbare reaksie? Dit is 'n reaksie waar beide die voorwaartse en die terugwaartse reaksies kan plaasvind en daar's ander maniere ook, maar dit word dikwels met hierdie simbool aangedui. In 2023 moes jy ook Le Chatelier se beginsel stel. Wanneer die ewewig in 'n geslote stelsel versteur word, temperatuurverandering, konsentrasieverandering, volumeverandering, drukverandering, sal die stelsel 'n nuwe ewewig instel deur die reaksie te bevoordeel wat die versteuring teenwerk. Dan het ons 'n hipotetiese omkeerbare reaksie wat ewewig bereik het by 150°C. Die volume van die geslote houer is 4 kubieke desimeter, oftewel 4 liter. Dan anders as ander jare gee hulle vir jou 'n grafiek. Op die y-as is die aantal mol in mol. Let wel, dis nie konsentrasie in mol per kubieke desimeter nie. Dis nie die reaksie tempo nie, dis die aantal mol. En die tyd in sekondes word op die x-as gegee. En dan het ons 3 grafieke. Die eerste ene is die van AB, die stippellyn. Volgende het ons die soliede lyn vir A2 en dan die stippellyn kolletjie vir B2. Skryf die verandering wat by T gelyk aan 80 sekondes aangebring is neer. Nou, ons kan sien dat daar 'n skielike skerp styging is in die hoeveelheid mol van A2. En dit dui op 'n verhoging in die konsentrasie van A2. Nou moet ons Le Chatelier se beginsel gebruik om hierdie verskynsel te verduidelik. Nou, A2 neem toe. Die konsentrasie van A2 neem toe, so die stelsel gaan nou poog om daai konsentrasie te verlaag. Watter reaksie word dan bevoordeel? Die terugwaartse reaksie. En dit gaan lei tot 'n afname in beide B2 en A2 en 'n toename in AB. Met ander woorde, 'n toename in die konsentrasie van A2 bevoordeel die reaksie wat die konsentrasie van A2 verlaag en gevolglik word die terugwaartse reaksie bevoordeel. Om dit grafies voor te stel, by tyd 80 sekondes, A2 neem skielik toe. Die terugwaartse reaksie word nou bevoordeel. En wat beteken dit? Dit beteken, daar gaan 'n afname wees in A2, daar gaan 'n afname wees in B2 en terselfdertyd gaan daar 'n toename wees in die produk van die terugwaartse reaksie AB. Bereken nou die ewewigskonstante Kc by 120 sekondes. Daar's 120 sekondes. Ons het nie die konsentrasies nie, maar ons het die aantal mol by ewewig. Ons kan dit gaan aflees. Vir AB 10 mol, vir A2 8 mol en vir B2 2 mol. Maar ons het die konsentrasies nodig. Konsentrasie is die aantal mol gedeel deur volume. En die volume aan die begin is daar vir ons gesê die geslote houer het 'n volume van 4 kubieke desimeter. So ons gaan telkens die aantal mol vat en dit deel deur 4. So, nou kan ons algemene vergelyking vir die ewewigskonstante gaan skryf. Dis die eerste produk, daar's geen koëffisiënt nie, met ander woorde dit is tot die mag 1 en dan maal ons dit met ons tweede produk ook tot die mag 1 en dan deel ons dit deur die konsentrasie van ons reaktans AB, maar ons kwadreer hom want daar is 'n koëffisiënt van 2 vooraan. En nou vervang ons bloot ons waardes in. Ons begin met A2, 8 mol. Daar's die 8 mol. Deel ons deur ons volume 4 kubieke desimeter. Dan B2, 2. Daar's die 2 en ons deel hom deur die volume. En dan het ons onder die lyn 10, daar's my aantal mol
deel met my volume van 4 en onthou om hom te kwadreer en dan kry ek 'n Kc-waarde, my ewewigskonstante van 0,16. By tyd 130 sekondes is die temperatuur van die stelsel tot 100 grade Celsius verlaag. Nou wat gebeur? Ons is by 130 sekondes, ons reaktans AB, daar is 'n toename in die aantal mol van ons reaktans. Daar is 'n afname van ons produk A2 en 'n afname van ons produk B2. Met ander woorde, die terugwaartse reaksie word bevoordeel. En as die terugwaartse reaksie bevoordeel word, beteken dit met 'n afname in temperatuur dat daardie die eksotermiese reaksie is. En die omgekeerde reaksie, met ander woorde die voorwaartse reaksie, sal dan endotermies wees. En hulle vra vir ons, teken 'n potensiële energiediagram vir hierdie reaksie. Ons moet met ander woorde 'n potensiële energiediagram vir 'n endotermiese reaksie gaan teken. Hierdie grafiek toon die verloop van 'n endotermiese reaksie. Aan die begin van die reaksie het die reaktanse 'n sekere hoeveelheid energie. Soos die reaksie vorder, neem die energie van die stelsel toe, soos hitte-energie vanaf die omgewing absorbeer word. Dan het ons piek en dit verteenwoordig die aktiveringsenergie, wat die minimum energie is wat nodig is om die reaksie aan die gang te sit. Daarna daal die energie weer tot by 'n sekere punt en dit gee vir ons die energie van die produkte. Maar in hierdie geval is die energie van die produkte meer as die energie van die reaktante. En dit beteken ons reaksiewarmte is positief. Delta H is groter as 0 en dit bevestig dat ons sit met 'n endotermiese proses. Nou wil hulle weet, as ons die ewewigskonstante by 100 grade Celsius vergelyk met die ewewigskonstante by 150 grade Celsius, gaan dit groter as, kleiner as of gelyk aan wees. Nou, hierdie is 'n endotermiese reaksie. Dit beteken, as ons temperatuur wegvat, dan bevoordeel dit die terugwaartse reaksie. En dit beteken 'n hoër konsentrasie reaktanse en 'n laer konsentrasie van die produkte. En as ons per definisie kyk na wat beteken Kc, dan gee dit vir ons 'n aanduiding van die konsentrasies aan die produkkant gedeel deur die konsentrasies aan die reaktanskant. So by 'n laer temperatuur gaan die Kc-waarde kleiner wees. En hoekom is dit? Want die terugwaartse reaksie word bevoordeel. En met 'n afname in temperatuur neem die ewewigskonstante dan af, want jy sit met meer reaktans en minder van die produk. Ons gaan basies die reaksie nou herhaal, maar hierdie keer gaan ons 'n katalisator gebruik. Met ander woorde, dieselfde temperatuur as aanvanklik, 150 grade Celsius, maar nou is daar 'n katalisator ter sprake en hulle wil hê ons moet fokus op daai eerste 60 sekondes. Hoe gaan die grafiek anders lyk? Wille van die bespreking moet ek net die volgende gou-gou bereken. Hierdie is my aantal mol by ewewig. Maar omdat ek baie gaan praat van ewewigskonsentrasie, wil ek net gou die ewewigskonsentrasies uitwerk. Vir AB is dit 6 mol gedeel deur die volume van 4, so dit gaan wees 1,5 mol per kubieke desimeter, en vir A2 en B2 is dit 4 mol gedeel deur 4 kubieke desimeter, so dis 1 mol per kubieke desimeter. Nou baie belangrik. Voorheen was ons by 150 grade Celsius, ons is weer by 150 grade Celsius. Kc het nie verander nie. Met ander woorde, my ewewigskonsentrasies gaan nie verander nie. Dit gaan bly by 1,5 en 1 onderskeidelik. Maar wat wel gebeur is, onthou 'n katalisator verskaf 'n alternatiewe reaksieroete met 'n laer aktiveringsenergie. Wat beteken meer botsings is nou effektief. En dit beteken ons gaan daai selfde ewewigskonsentrasies bereik, maar nie eers by 40 sekondes nie,
Ons gaan dit by 20 sekondes of 30 sekondes of 10 sekondes bereik, want dit vind nou vinniger plaas. En hier is hipoteties hoe dit kon lyk, kan anders lyk, maar dit beteken wel dat daai ewewigskonsentrasie vroeër as 40 sekondes bereik word.